24.2. Ja, hy helse basis hoor. 32. 32. Okay, 7.8. 7.8. Dennis, staan langs hom teen die ham. Laat ek net sien hoe groot is hy, ons kan jou meet. Dennis, hy is amper net so lank soos jy. Dennis se lengte, ja. Die rede hoekom ons hierdie dier onder het is, hy is 'n verkoopsdier. Hy het al 3 bulle doodgemaak. 2 van ons baie groot teelbulle, territoriale bulle en 'n jong bulletjie. So alhoewel hy 'n baie groot liggaam het, is hy 'n probleemdier vir ons. Hy is 15 jaar oud, hy het klaar geteel en ons wil hom verkoop en hopelik wil 'n mens hom eintlik bemark aan die jagmark, en nie aan die lewende mark nie. Omdat jy nie 'n probleem wil verplaas van een area na 'n ander een toe nie. So ons het sy genetika en indien hy gejag word, dan sal dit eintlik goed wees.